Hierdie is 'n vraag wat op verskillende maniere gereeld gevra word. 'n Netto krag F wat op 'n liggaam met massa m inwerk, veroorsaak 'n versnelling a. As dieselfde krag F nou op 'n liggaam met massa 2m toegepas word, wat sal die versnelling wees? A, kwart A. B, 'n half A. C, 2A of D, 4A. Die korrekte antwoord is B, 'n half A. Volgens Newton se tweede wet is F gelyk aan ma. As ons dieselfde krag toepas, gaan ons weer F gebruik. Maar m is nou 2m en dit beteken ons gaan 'n A nuut kry. Ons gaan 'n ander versnelling nou kry. En as ons dan gaan en ons bereken daai A nuut, dan gaan dit gelyk wees aan F op 2m. Maar F is gelyk aan ma. So ma kan ek in die plek van F skryf, gedeel deur 2m. En m kanselleer uit, en a gedeel deur 2 is half a. Jy sou ook kon sê dat versnelling is omgekeerd eweredig aan die massa. So, as jy die massa verdubbel, die krag bly konstant, dan halveer die versnelling. En dit maak sin. 'n Swaarder voorwerp versnel moeiliker. So as die kragte dieselfde is, maar die massa verdubbel, dan gaan die versnelling afneem. In hierdie geval verdubbel die massa, so die versnelling halveer.